Goeiemôre vriende, dis vandag dinsdag 6 Julie 2021. Ek wil begin vriende deur vir julle 'n stukkie te gee, die eerste klein stukkie uit Joshua 23 hier vanaf vers 8. Joshua is besig om met die volk te praat en dan sê hy die volgende: "Julle moet aan die Here, julle God getrou bly, soos julle tot nou toe gedoen het. Die Here het groot en sterk nasies voor julle uitverdryf. Niemand kon tot nou toe voor julle standhou nie. Een van julle jaag 1000 oploop, want dit is die Here julle God wat die oorlog vir julle voer, soos hy julle beloof het. Lê julle dus daarop toe om die Here julle God lief te hê." Vriende, is 'n ongelooflike belangrike opdrag, dink ek, wat vandag nog vir ons geld. Dat jy so eindelijk vir ons wil sê, as hy voor ons kan kom staan vandag in die jaar 2021, sal hy ook vir ons wil sê, vriende, lê julle dus daarop toe om die Here julle God lief te hê. Vriende, mag die Here deur sy gees ons help om altyd bewus te wees van hom en altyd bewus te wees van sy liefde, en dat ons sy liefde beantwoord op die manier hoe ek en jy ook dan leef en optree teenoor jou medemens, teenoor jou vriende, teenoor jou familie, ook teenoor jou vyande, ook teenoor die mense van wie jy nie baie hou nie. Mag die Here ons daarmee help. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Vriende, ja, dan gaan ons aan hierso by Lukas 6. Ons het nou Lukas 5 basis klaargemaak. In Lukas 6, vriende, kom sien ons dat Jesus eindelijk met die fariseers en met die wetsgeleerdes begin korsvol. En dat hy vir hulle kom, eindelijk wil kom sê, hy klaar dit van die wonderwerke al vir hulle kom sê, hoorie so, ek is nie 'n gewone mens nie, ek is deur God gestuur, selfs die bose geeste kom sê, hy is die heilige van God, hy is die seun van God, maar hierdie fariseers en die wetsgeleerdes, liewe vriende, sien dit nog nie raak nie, want onthou, hulle is dan baie belangrik in daai tyd geag, in die Israeliese setup, nê. En daarom kom, en dan sien ons wat gebeur hier so in Lukas 6. Ons sien, Jesus het op 'n Sabbatsdag deur gesaaides geloop, sy disippels het are gepluk en dit met hande uitgevrywe en geëet. En toe staan 'n paar fariseers daar en sê, waarom doen julle hierdie goed op die Sabbatdag? Julle mag dit ons nog nie doen nie. En Jesus antwoord hulle, het julle dan nie gelees wat Dawid gedoen het, toe hy en sy manne honger gekry het nie? Hy het die huis van God binne gegaan en die offerbrode geneem en geëet, en ook aan sy manne gegee, tog is niemand behalwe die priesters toegelaat om hierdie brood van hierdie brood te eet nie. Verder sê hy vir hulle, die seun van die mens is Here oor die Sabbat, nê. So die fariseers het gereken daai tyd, maar dit is gaan oor 'n oes, hulle mag in Deuteronomium is dit opgeteken, vriende. So ek net gou vinnig 'n loertjie vang hierso. Ek het hom nou so vinnig gekyk. Gaan dit in Deuteronomium daaroor, dat ek wil net gou vinnig hierso kyk, ek wil hom gou vinnig vir julle kry, in Deuteronomium 23 vers 25, nê, gaan dit daar dat jy kan van die are eet, maar die fariseers het uitgegaan van die standpunt af, dat hulle geoes het, jy mag nie oes op hy dag, so sê asof Jesus die goed in een kant geskryf het nie, hy het vir hulle gewys op, jy mag het en staan selfs in die wet sê, en dan kom sê, en dit is die belangrike ding wat hy kom sê, maar die seun van die mens is Here oor die Sabbat, so die Sabbat is vir die mens gemaakt, maar ek is die seun van die mens, is Here oor die Sabbat, ek is belangriker, so ek is saam met die disciples, ek moes te sien, hulle is honger, hulle mag het eet, en dan gaan hy aan, en dan gaan het weer oor nog steeds oor die Sabbat, en hierdie keer, dit het eers gegaan in die eerste paar verse, tot by vers 5, eindelijk oor honger, daai behoeftes, en dan in die tweede gedeelte, gaan dit oor iemand met 'n gebrekkelike hand. En dan kom die volgende, liewe vriende, kom staan aan vers 6. Op 'n ander Sabbatdag het Jesus weer in die sinagoge ingegaan en die mense geleer. Daar was 'n man met 'n gebrekkelike regterhand. Die skrifgeleerdes en die fariseers het hom nou baie begin dophou. Wat presies gaan hy doen? Want hulle wil 'n aanklag teen Jesus insit, né? En Jesus, liewe vriende, sê toe vir hulle: "Nou vra ek vir julle, mag 'n mens op die Sabbatdag goed doen of kwaad doen? Iemand red of doodmaak?" Nadat hy almal rondom hom aangekyk het, sê hy vir die man: "Steek jou hand uit." Hy het dit gedoen en sy hand was gesond. En dan hoor die fariseers, vriende en die skrifgeleerders, maar hulle het rasend van woede geword en onder mekaar redeneer oor wat hulle Jesus sou aandoen. En Jesus kom hierso, vriende, en hy kom sê eindelijk hierso, hoor hierso, kom ek sê vir julle, die gebod van die liefde
staan boek aan die Oud Testamentiese wet. Dat is wat Jesus kom sê. Hy kom sê, liewe vriende, jy kan wettig die Sabbatdag oortree, as het gaan om iemand te kom help. Maar hierdie fariseers, liewe vriende, was so op die wet, hulle het nie empathie gehad met mense nie. Dit is net een klompie reeltjies wat daarom gekom is geworden, as mense dit nie nagekom het nie, dan het hulle bygekom. En Jesus kom juist in hierdie tyd, en hy kom sê vir hierdie fariseers en hierdie wetgeleerders, dit is die doel van die wet nie. Die wet is nie daar om op so'n manier met mense om te gaan nie. Mense, wanneer hulle nood is, kom altyd eerst. Eerstens was die disciples gewees wat honger was, en hy kom neem vir David as een voorbeeld, hoe hy die offerbrode geneem het. Hy sê, die wet is, die Sabbat is ons nou eindelijk daar vir die mens. En David was honger daai dag, moes hy nou niks doen het, hy het die offerbrode gevat, so het is reg, en dan kom gebruik hy die voorbeeld van die man met die gebreklike hand, waar hy hom kom gezond maak op die sondag, maar hy kom sê maar dit gaan ons nie oor dat ek iets verkeerd, en ek kom help dan juist mense, maar die fariseers, liewe vriende, het daarvan gehou om giet goeders te doen, en hulle het baie keer liefdeloos teenoor mense opgetree, en Jesus kom juist dit, en hy kom smoor dit in die kiem, om dit vir hulle te sê, dis nie hoe dit werk, nou kan julle dink, vriende, dis ook om hier staan, hulle het rasend van woede gewond, want die skrynwerker se seun is so, hy het soveel kennis, hy het soveel wysheid, hulle weet nie wat om vir hom te sê nie. Hulle weet nie, hoe is dit moontlik dat hierdie ou wat van Nazareth afkom, hulle eindelik telke male op hulle plek sit nie, met hulle eie wet. En daarom raak hulle rasend van woede, nee, hulle wil eindelik van hom ontsla raak, want hy is net 'n doring in hulle vlees. Maar Jesus kom, liewe vriende, en ek dink in ons tyd ook, is het belangrik, vriende, dat ons altyd, as ons na wette kyk, ons eie wette kyk, as ons met reeltjies sit, het moet altyd gaan om mense ten goede te wees. Een reel moet nie daar wees om mense ten kwade te wees nie. Nee, en dit is wat Jesus eindelijk om sê het. Hy sê, die wet wat daar so is, gaan om jou medemens lief te heen, God lief te heen. Nee. En moet nie dat wette in die pad staan om aan mense goed te doen nie. Dis maar wat ek uit hierdie stukkie uitkry, ne, vriende. So die gebod van die liefde staan altyd bo die Ou Testamentiese wet, kom sê Jesus. Mag ek en jy dit ook so ervaar, vriende, wanneer ons na mekaar kyk, wanneer ons na ons vriende en familie kyk, na ons kerkfamilie kyk, na ons werksfamilie kyk, dat het altyd sal gaan, dat ons sal luister, wat is dit, liewe vriende, wat mense werklik nodig het, dat is baie keer mense in nood, en kom laat ons daai nood aanspreek, en nie een klomp maars en hoekom sit nie, maar die nood aanspreek vir mense, wanneer hulle honger is, of selfs wanneer hulle siek is, dat ek en jy kan uitreik, na hulle toe ook soos wat Jesus inderdaad gedoen het. Here, dankie, dat u weer vir die fariseers kom wys, dat u is die seun van die mens, en is die Here oor die Sabbat, en dit is hoekom hulle so geweldig teen die gekant was, omdat u vir hulle eindelijk om sê het, maar ek is God, en dit is vir hulle godslasterlik, Here, u sou later gekruisig word, omdat hulle dit nie verstaan het nie, hulle kon nie insien na al die wonderwerke wat u gedoen het, dat u inderdaad die seun van God was nie, God self, en dat hulle oë in der waarheid omtrent nooit oopgegaan het daarvoor nie, dit is die hartseer van hierdie verhaal, maar dankie dat ons ook leer, dat u altyd na mense kyk, eerst na die disciples gekyk het, en toe na die persoon met die gebreklike hand, en dat u altyd, Here, hier op aarde liefde vir mense uitgestraal het, vir mense was vir u altyd belangriker, as 'n klompie wetjies, as 'n klompie reeltjies, baie dankie Here, dat u dit vir ons so duidelik kom stel ook in hierdie gedeelte. Vriende, mag julle in hierdie tyd werklik Godse liefde ervaar, mag julle Jesus Christus se genade ervaar, mag julle die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar.